not a writer. Okay. Hello guys, thank you for joining me for another video. I hope you enjoy it. Die Tweede Boereoorlog of Vryheidsoorlog het afgespeeld tussen 11 oktober 1899 en 31 mei 1902. Die Britse regering het teen die twee Vrye Republieke van die Oranje Vrystaat en die Zuid-Afrikaanse Republiek, ook bekend as die Transvaal geveg. Die amptelike totale levensverlies gedurende die oorlog was in die omgeving van 75.000 mense. Die oorlog het geëindig met die sluit van die Vrede van Vereniging. Die Britse regering het nagenoeg 200 miljoen pond gespandeer op die oorlog, wat beraam word in die omgeving van 200 biljoen pond in vandagse geld. Een totaal van 448.435 Britse soldaten is in die strijd gewerp. Die boeremagte was ongeveer 88.000 en het meestal hulle eie wapens verskaf in plaase gebruik vir hulle self te voorsien van benodighede. Die ekonomie van die boerenrepublieke was in flarde na die oorlog, maar die hoofrede vir die oorgee van die boeremagte was om die vrouens en kinders se smart en swaar kry tot die einde te bring. Die amptelike syfer van burgersterftes, menende vrouens en kinders, is 27.927 boere. Die precieze oorzaak van die oorlog wordt nog steeds bespiegeld, omdat die oploop naar die oorlog vir 'n eeuw lang was en baie in die tijdperk gebeur het. Om dinge meer gecompliceerd te maken, was daar verskeie lande wat een belang gehad het in Suid-Afrika, soos onder andere Nederland, Engeland, Duitsland en Frankrijk, wat op daardie tyd die wereld te sneller regeer het. Moshoeshoe, die Basotho koning, het uitgereik naar die Britse Rijk om bescherming te kry teen die boere, voor die oorlog begin het. Die boere was omgekrap toe een groot stroom uitlanders op soek naar goud en diamante oor nag Johannesburg oorgeneem het, in een land wat hulle hard voor moes veg en gebouw het. Wat wel ooreengestem word is dat die diamant en goudvelde een groot factor was wat daartoe geleid dat die oorlog begin het, en dat die Britse Rijk nie die boerenrepublieke wou alleen laat neem. Die Britse regering het bijvoorbeeld aangedring dat die Britse onderdane stemreg in die Transvaal kry. President Paul Kruger het die volgende verklaar na die druk van die Britse regering met die stemreg kwestie. Hy het gesê, hulle wil nie stemreg hê nie, hulle wil ons land hê. Die boere was al klaar bekommerd dat die invloei van Engelssprekende buitelanders die Transvaal sal oorneem, en die druk van die Britse regering het verhoudings net meer versier. Nog een factor was die Jameson-inval van 1895, wat ook president Kruger oortuig het dat Brittanje gereed was vir oorlog. Die Jameson-inval het ook probleme in Rhodesia veroorsaak, omdat die Matabele en Mashona kon opstaan weens die verswakte politiemag. Jameson het politiemanne van Rhodesia en Mashonaland saamgeneem vir die Jameson-inval. Die Duitse keizer het ook president Kruger met 'n telegram geluk gewens, nadat die boere die Jameson-inval teengestaan het. Die verhouding tussen die Engelse en Duitsers het nog verder na die telegram versleg, omdat dit in die Britse media versprei was. Cecil John Rhodes, wat die inval goedgekeur het, het ook baie aansien verloor en was beperk in sy aksies na die voorval. Jan Smuts het ook later in 1906 geskryf dat die Jameson-inval die werklike verklaring van oorlog was. Paul Kruger se antwoord op die vraag hoekom hy so groot mag wou aanvat was: "Een man sal nie 'n leeu aanval met 'n mes in sy hand nie, maar net 'n lafaard sal nie met alle mag veg as die leeu hom aanval nie." Die boere het 37.000 Duitse Mauser-gewere gekoop, met tussen 40 en 50 miljoen patrone. In Oktober 1899 het die Transvaalse artillerie-eenheid 73 kanonne gehad, waarvan 59 niet was. Die kanonne het 4 van die 155 mm Franse Creusot langafstand kanonne, ook bekend as die longtom kanonne, bestaan en 25 van die 37 mm Maxim Nordenfeld kanonne bevat. Daar was ook veldambulance van die Russiese tsaar. Die eerste gevecht het begin op 12 Oktober 1899, nadat die Boerenrepublieke ultimatum gestel het en Brittanje dit verwerp het. Die boere het 'n deel van die Kaapse kolonie verower daarna en tot binnen in Natal gedruk. Die boere het verder 'n teenaanval van die Britse soldaten op 11 December afgeweer en weer eens 'n mag van 16.000 Britse soldaten op 15 December by Colenso oorwin.
Die Britse magte het die 5 dae die Swart Week genoem. Die gevegte was onder andere Stormberg 10 December, Magersfontein 11 December en dan Colenso 15 December. Een menigte versterkings het toe geland in Kaapstad en Durban. Die opperbevelvoerder, Lord Roberts, het vinnig sy magte na die front beweeg en die beleerde dorpe omsingel. Generaal Piet Cronje en 4000 van sy manne was gevangene geneem. Paul Creer het op 21 Oktober 1900 na Europa vertrek, na die boere-generale besluit het hy is te oud om deel van die geveg te wees. Deel van sy reis was ook om te gaan hulp soek in Europa. Hy sou later tragies in Switserland as 'n banneling sterf en nooit weer Suid-Afrika sien nie. Pretoria het geval en die Transvaalse regering het 'n oorgawe aanbeveel vir die soldate. Die Vrystaatse burgers en die Kaapse rebellieburgers het onder president Steyn se leiding bly voortveg. Die Bittereinders, soos hulle bekend gestaan het, het met guerrilla taktieke in klein kommandos bly veg. Sekere boere het ook as spioene vir die Britse opgetree en bekend gestaan as joiners. Die hoop van die joiners was dat as hulle ingee vir die vyand, sou hulle later op 'n baie goeie voet wees sodra die oorlog verby is. Die Britte het besef hulle sal nie die oorlog kan wen met hulle tradisionele gevegspatroon nie. Die bou van blokhuise en die haaglike verskroeide aarde beleid was toe toegepas om die boerekrygers tot hulle knieë te bring. Die verskroeide aarde was 'n beleid wat plase verwoes het en mense in konsentrasiekampe geplaas het, lank voor die konsentrasiekampe van Duitsland. Tussen 25.000 en 75.000 vroue en kinders het in die kampe gesterf, maar die syfer is baie moeilik om te bepaal. Die vrouens in die kampe het die mans gevra om asseblief aan te hou veg. Emily Hobhouse het 'n verslag voorberei oor die haaglike toestande in die kampe en Lloyd George het die regering aangekla dat hulle uitwissingstaktiek in die kampe toegepas het. Die opinie van die publiek het begin draai teen die oorlog. Die boere was omtrent 19.000 man sterk aan die einde van die oorlog. Die Zulu-magte het ook intussen die boere begin aanval en het dinge verder versleg. Die boere was finaal gebreek deur die konsentrasiekampe en 'n vrede was gesluit in Mei 1902 met nog steeds beswaar van die Vrystaatse magte. Die voorwaardes was dat die wat opgee hulle eiendom kon hou en dat Hollands in die skole kon bly. Die twee boererepublieke was by die Britse Ryk bygevoeg as deel van die ooreenkoms. Die kryggevangenisse was in verskeie plekke in Afrika, St. Helena, Ceylon, Bermuda, Indië en wêreldwye plekke gestuur. En die manne was soontoe gestuur uit vrees. Die vrees was dat die mense in Suid-Afrika die gevangenisse sou bystaan en 'n nuwe oorlog kan begin. So het die laaste van die boereweerstand tot 'n val gekom. En dit was deel van die proses wat verder gelei het tot die latere stigting van die Unie van Suid-Afrika.